Die eerste boek van Johannes hoofstuk 1 vers 9 lui soos volg: Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Welkom by Geloofspad. Het jy al ooit probeer om alles bymekaar te hou, om te lyk asof jy oukei is, terwyl jy diep binne weet jy is nie? Daardie druk om voor te gee, kan uitputtend wees. Maar God nooi ons nie om voor te gee nie. Hy roep ons om in die lig te wandel. Hierdie belofte in die eerste boek van Johannes gaan nie oor perfeksie nie. Dit gaan oor eerlikheid. Dwars deur die skrif word belydenis as 'n heilige praktyk uitgebeeld, nie net 'n oomblik van verlossing nie, maar 'n ritme van die gelowige se lewe. Selfs in die Ou Testament was reiniging deel van die terugkeer na gemeenskap met God. Belydenis verwyder die versperring wat sonde tussen ons en God skep. Dit is hoe ons in die lig kom waar God reeds is. Maar belydenis is nie net 'n lys van ons foute nie. Dit is die besluit om op te hou om voor te gee. Soos Adam en Eva in die tuin kruip ons dikwels weg agter skaamte en blame en probeer ons sonde bestuur deur dit te bedek. Maar genesing gebeur nie in die donker nie. Om te bely beteken om te noem wat waar is. Ek het gesondig. Ek het ander seer gemaak. Ek is nie genoeg op my eie nie. Maar dit beteken ook om te vertrou op 'n verlosser wat genoeg is. Jesus verminder nie sonde nie, hy het dit gedra. Daarom kan God beide getrou en regverdig wees deur ons te vergewe. Ons skuld is ten volle betaal deur Christus se bloed. Die pyn, die skuldgevoelens, selfs die leuens wat ons vir onsself vertel het, hulle kan weggewas word, nie deur ons pogings nie, maar deur genade. Om in die lig te wandel is pynlik vir mense behagers en perfeksioniste. Maar dit is ook bevrydend. Ons word nie geroep om dit te vervals totdat ons dit maak nie. Ons word geroep om berou te hê en eg te wees, en te vertrou dat God nie wag om ons te beskaam nie, maar om ons te reinig. Laat ons bid. Vader, ons bely dat ons gesondig het. Deur wat ons gedoen het en deur wat ons probeer wegsteek het. Dankie dat U getrou en regverdig is, dat U vergifnis deur Jesus aanbied. Help ons om in waarheid, in lig en in die vryheid te wandel wat kom met ten volle geken en ten volle geliefd wees. Amen.